Goeiemiddag. Ek het 'n vraag vir jou. Lewe jy of survive jy? Lewe jy elke dag voluit? En kan jy elke dag, wanneer jy aan die einde van die dag kom, kan jy sê, maar hoorie, ek het vandag geniet. Ek het vandag voluit gelewe. Ek het niks op die tafel gelos nie. Of survive jy? Bekommer ons dood oor die dag van môre. Wat gaan ek môre doen? Gaan ek nog 'n werk hê? Gaan ek genoeg geld hê? Gaan ek kan aftree? Gaan ek vir my kinders kan voorsien tot waar hulle op universiteit moet gaan? Al daai bekommernisse. Selfs die Bybel sê vir ons in Matteus 6, sê God, moenie bekommerd oor die dag van môre nie. Hy sal sy eie bekommernisse bring. En dat hy, God, vir ons sal voorsien. Ek wil vandag vir julle vra. Lewe elke dag voluit. Lewe elke dag voluit. As jou bekommernisse finansiëel is, tree met my in verbinding en ek kan vir jou vertel van hoe jy deur 2 ure 'n dag te werk dollars in Suid-Afrika kan verdien en hoe jy nog steeds jou lewe kan geniet. My wense vir jou vandag is dat jy van vandag af jou lewe sal voluit lewe.